Oral in die Kaap, 'n gedig geskryf deur Deurlag. Van Harderkraaltjie in Bellville tot op die Waaipan in die Oeralgebergte strek die geografie van berge soos die Drakensbergreeks van suid na noord, reghoekig tot teen die Soutpansbergreeks lê so kruiskrap die Kaapse berge in blou glinsterende sneeu in die winter en die Drakensberge in groen skynsel van drake tot waar die diep groen woude van die Soutpansberg rus. So kom ek, reisiger vanuit die noorde, en sien alles in bergperspektief uitgelê en sien die Oeral en die soutpanne oral in die Kaap. Want berge is my dekor, waar my gene ontstaan. Die Oeralgebergte of kortweg Oeral is 'n bergreeks wat rofweg noord-suid deur Wes-Rusland loop. Geskryf deur Deurlag, gelees deur Margaret.